Het jy die bordjie langs jou lewe gelees? Die een wat die Heilige Gees aangebring het. Die een wat sê jy is splinternuut gemaak, of soos die Engelse sê, under new management. Toe God jou raakgeloop het waar jy in sonde was, het hy jou gekoop. Dis wat Jesus doen. Hy koop sondaars op en dan verander hy hulle en vir jou en vir my in God se eiendom. Daarom sê Paulus vir die Korintiërs in 1 Korintiërs 3 vers 16 en weer 'n keer in 1 Korintiërs 6 vers 18 dat ons tempels van God, tempels van die Heilige Gees is. Ons is van kop tot tone onder nuwe bestuur, under new management. Ons is gevat waar die Here ons kry, maar nie gelos waar hy ons gekry het nie. Hy het sondaars omskep in tempels van die lewende God. Ons behoort aan die Here. Ons behoort nie aan onsself nie. Ons kan nie maak wat ons wil, dink wat ons wil, sê wat ons wil, leef soos ons wil nie. Die Here is ons Heer. Die Here is aan die stuur van ons lewe. Die Gees bou net tempels. Hy omskep sondaars in nuwe huise, lewende huise van die Here. Wat 'n goeie nuus om dit te weet in hierdie tyd dat ons nadink oor die uitstorting van die Heilige Gees. Jy en ek is onder nuwe bestuur.